Ons is potgieters. Potties het by die huis probeer werk kry en probeer om sy familie by die stukkies wat nog oor is alles by mekaar te hou en om sy seun deur matriek te kry. Julle almal weet ek is hoof van die familie, né? Sy doen net my boggel, sy sit op haar alie en kritiseer. Nou is die bone steaks ook maar. En waar is die monkey gland sousie? Hy het deeltyd plannetjies en idees om geld te maak, maar dit werk nooit uit nie. Ek noem die SSSS. Die super shake, salt shaker. Ek is Potty Salaiti en ek is instant 9. Wat is dit met julle twee? Oumie, dad? Chill, die lewe is actually pretty. Sy is 'n baie oulike karakter. Haar kop is nogal weer mekaar en sy sê net wat sy wil. 'N Telly-bemarker is iemand wat soos in 'n mall televisiestelle verkoop. Duh! Kom ons wees net onsself.